Hoe om 'n beseerde arm te behandel is om die aktiwiteit eers te stop. Praat met die beseerde persoon, vra vir die beseerde persoon waar daar enige pyn is, hoe ernstig dit is en of daar enige ander simptome is. Observeer, kyk na die beseerde arm, kyk vir enige swelling. Prevent, voorkom verdere skade, stabiliseer die arm onmiddellik en die beseerde persoon mag nie verder die arm gebruik nie. Die RICE tegniek, rus, die arm moet stilgehou word en hy mag nie verder gebruik word nie. Sit dan 'n yspak op die arm vir 5 tot 10 minute of vir 10 tot 15 minute om verdere swelling te verhoed. Compression, liggiese toegepaste verband kan om die beseerde arm gedraai word om die swelling te beheer, of elevation, die arm kan op 'n kussing geplaas word om bloedvloei te verminder en swelling te beheer.